Hallo allemaal, ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle en dat julle elke dag nog uithou en ook op die Here bly vertrou, ook in hierdie tyd. Ek wil graag vir ons ontmoeting begin deur vir ons saam te bid. Kom ons bid net saam. Here, dankie vir hierdie metodes wat U vir ons gee om ook met mekaar te kan gesels. Ons wil vra met elkeen te wees in huiskarie in hierdie tyd. In 'n tyd waar hulle langer as enigiemand anders in ons samelewing in die huis ingeperk moet wees, daar in die ouwe huis, en dit veroorsaak dat ons gevul word met oneindig verlange na ons kinders, na die mense om ons, verlange om uit te kom in die natuur, die grootheid daar te beleef en een verlange in alle opsigte van ons levens. Het veroorsaak dat ons baie keer mismoedig kan raak en ons sê vra met elke inwoner te wees dat hulle die vreugde en die vrede in hierdie tyd sal ervaar. En help ons deur hierdie gedeelte wat ons lees om ook die gebreke wat daar baie keer in ons is raak te sien en dat ons ook daardeur die beter kan leer ken en meer ook vir u kan leef. Ons bid dit om Jesus se naam. Amen. Ek wil graag vir ons 'n stukkie vandag saam lees wat my nogal opgeval of my aandag nogal gevang het so rukkie terug en is maar Markus 8 vers 22 tot 26. Ek het 'n boek van Martin Lloyd Jones so begin lees rukkie terug wat gaan oor geestelike depressie en dit is een van die gedeeltes wat hy behandel en vandag se oordenking gaan grootliks ook gedagtes wees wat hy behandel en wat uit sy boek uitkom. Maar dis wonderlike gedagtes en 'n wonderlike gedeelte wat die Here ook vir ons gee deur die werking van die Heilige Gees. Markus 8 vers 22 tot en met vers 26. Kom ons lees dit saam. Vers 22 staan daar: Hulle het in Betsaida aangekom en toe bring die mense 'n blinde man na Jesus toe en vra vir hom om hom aan te raak. Hy het die blinde man aan die hand gevat en hom uit die dorp uitgelei. Toe het hy op sy oë gespoeg, sy hande daarop gesit en vir hom gevra,
sien jy al iets? Hy het sy oë geknip en gesê, ek sien mense, iets soos bome, ek sien hulle loop. Daarna het Jesus weer sy hande op sy oë gesit. Die man het sy oë oopgemaak en hulle was reg. Hy het alles duidelik gesien. Jesus het hom huis toe gestuur en gesê, moenie by die dorp aangaan nie. Dis 'n wonderlike gedeelte hier. Dit is eintlik 'n merkwaardige gedeelte, want hierdie teks beskryf een van die enigste gevalle wat Jesus iemand genees het, maar hy genees hierdie persoon in twee fasesse. Hy genees hom nie dadelik nie. Ons weet, Jesus is by magte om hierdie ou dadelik te genees, maar hy doen dit nie. En Jesus doen dit vir 'n spesifieke rede. Want in hierdie gedeelte van eintlik hoofstuk 8 vers 22 tot 10 vers 52 is Jesus besig om om sy disippels iets te leer. Sy disippels was geestelik blind gewees. Hulle was soos hierdie ou. Hulle het iets gesien, maar hulle het nog nie volledig gesien nie. En van hoofstuk 8 vers 22 sien die mense eintlik hoe Jesus hierdie disippels lei tot geestelike goedsiendheid in plaas van geestelike blindheid. Ons sien byvoorbeeld die geestelike blindheid van Petrus in hoofstuk 8 vers 27 tot 29. Petrus is die een wat daar bely en sê, Jesus vra vir hulle, maar wie is ek? Wie sê die mense is ek? Hulle sê hom toe en hy vra vir hulle, maar wie sê julle is ek? En Petrus is die ou wat sê, U is die Christus. En is asof ons kan sien, Petrus sien. Hy was al sy hele lewe lang blind gewees. Hy het nie die Messias gesien nie. Hy het nie geweet waar sy verlossing vandaan gaan kom nie. En nou ewe skielik sien hy. Maar hy is nog steeds blind. Hy sien nog nie volledig nie. Want net daarna, in hoofstuk 8 vers 31 tot 33, verduidelik Jesus dat vir sy disippels dat hy moet doodgaan. En Petrus, dieselfde ou wat nou gesê het, U is die Christus, Petrus sê, jy gaan nie doodgaan nie, ek gaan het keer. En dan sê Jesus vir Petrus, moenie in my pad staan nie, Satan. En soos ek gesê het, oor hierdie tydperk kom Jesus nou en hy werk met sy disippels en hy bring hulle tot volledige verstaan van wie hy is en wat hy gaan doen. Weet julle, partykeer is ons so. Ons sien, maar ons sien nog nie regtig nie. En ons omstandighede kan dit ook veroorsaak. Julle is in baie moeilike omstandighede elke dag waar julle uitgehonger is vir julle familie, vir buite wees, vir mense sien en 'n mens raak geïrriteerd. Ons is op hierdie stadium met hierdie virusstryd eintlik op 'n punt waar ons net geïrriteerd raak. Ons wil dit nou verby hê. Ons wil nie meer hiermee sukkel nie. En dit kan veroorsaak dat ons mismoedig raak. Dat ons nie die volheid van Christus meer so beleef soos wat ons moet nie. Dat ons raak soos hierdie persoon wat eintlik geestelik blind is. So kom ons kyk 'n bietjie wat veroorsaak dit. En wat sien hierdie persoon wel? Wat het hy uitgelos? En dan gaan ons kyk na die oplossing. Wat sien hierdie mense? Wat sien hierdie persoon? Wat sien ons bytekeer? Vers 23 tot 24 lees ons van Jesus se eerste poging tussen hakies, nê? Want Jesus kon hom volledig die eerste keer genees het. Maar lees ons van Jesus se eerste poging om hierdie man te genees. En wat 'n wonderlike oomblik moes dit vir hierdie ou gewees het nie. Hy het vir 'n lang tyd nie gesien nie. En nou sien hy. Hy sien iets. Maar hy sien iets soos bome. Mense wat soos bome lyk. Hy kan nog nie volledig sien nie. Hy sien goed wat rond beweeg. En omdat hulle rond beweeg, moet dit mense wees. Maar dit kan net sowel bome wees, want hy kan nie uitmaak hoe hierdie mense lyk nie. So, hy sê vir Jesus, ek sien iets, maar dit is soos mense wat bome is wat rondloop. En so was Petrus ook. Hy besef, Jesus is die Christus, die een wat deur die Ou Testament voorspel is, maar hy besef nog nie, hy het Petrus en Jesus nodig nie.
Hy besef, nie, hy het nie al die krag en die mag nie. Hy moet boedel opgooi. Hy moet sy laste vir Jesus gee. Maar hy besef dit nog nie. Weet jy, in dieselfde mate, bly ons baie keer mismoedig. Al glo ons in Jesus. Want ons wil nog steeds alles by onsself aanpak. Ons sien, ons is nie gelukkig in hierdie lewe nie. Ons sien, Jesus is 'n Christus, maar ons wil hom nie aanvaar as ons enigste verlosser nie. Ons sien die nut selfs van die Bybel. Die Bybel is nuttig om verandering te bring in morele waardes. Maar ons besef nie, Jesus is ons enigste hoop nie. Hy is die enigste een. Hy is die enigste een wat vir ons sondes kan betaal. Ons kan nie. Ons kan nie onsself red nie. Ons sien die wonderbaarlike verandering in die lewe. Ons is soos hierdie persoon wat sien. Maar ons is nog blind. So wat sien ons nie? Wat los ons baie keer uit? Petrus het geglo, Jesus is op 'n manier die Christus. Maar hy besef nie, Jesus is sy enigste saligmaker nie. Hy verstaan nie waarom Jesus moet sterf nie. En Jesus sê vir hom, Petrus, vir die disippels, ek moet doodgaan. En hy verduidelik vir hulle, hy moet aan die kruis doodgaan. Maar Petrus wil vir Jesus red. Hy wil nie Jesus se redding aanvaar nie. So hy sien Jesus in 'n manier as 'n redder. Maar hy sien nie Jesus as die redder nie. Weet julle, ons sien ook baie keer Jesus as 'n redder van ander mense. Maar ons ervaar nie dat hy my moet red nie. My volledig gered het nie. Dat ek niks te doen het met my redding nie. Dat hy my weergebore gemaak het. Net so seker soos jy weergebore is en jy niks met jou vergeboorte te doen gehad het nie. So seker kan net Christus jou red. Dis niks wat jy doen nie. Nie eers jou eie pogings tot bekering kan jou red nie. Hy moet jou hart omswaai. Hy moet jou verander deur die werking van die Heilige Gees. So dis die eerste fout wat ons baie keer maak is, ons sien nie Christus as ons enigste redder nie. Vers 34 tot 38 verduidelik Jesus ook van sy disippels. En hulle besef nog nie wat het alles gaan vat om 'n disipel te wees nie. Hulle dink hulle kan disipels wees, maar so halflyf in die ding ingaan. En hulle besef nie hulle gaan hulle begeertes moet opgee nie. Hulle gaan hulle self moet verander. Hulle gaan totaal al hulle gedagtes moet verander. Hulle besef dit nie. En weet julle, ons doen dit ook. Ons dink ons kan Christene wees, maar leef soos ons wil. Nog steeds die ideale hê wat ons in die verlede gehad het. Maar ons vind dan nie ons volle vreugde in Christus nie. En moet my nie verkeerd verstaan nie, ons kan ons vreugde in aardse dinge ook vind, maar ons moet ons eintlike vreugde in Christus vind. En dit is hoekom ons dan baie keer nie so gelukkig is nie. Want as iets nou van ons al weggevat word, dan val ons lewe in mekaar. Want ons fokus nie ons hele lewe daarop dat net Christus vir my vrede gee nie en vreugde gee nie. En hierdie disippels was ook rebels. Hulle sien nie net daarin dat iemand anderste vir hulle moet sterf en vir hulle sy lewe moet opgee nie, maar hulle wil dit doen. En so is ons baie keer ook. Ons wil dit doen. Ons wil nie Christus se redding aanvaar nie. En die volgende vraag wat ons moet afvra wanneer ons na hierdie teks kyk is, waarom is ons in hierdie tussentoestand? Hoekom ervaar ons dit baie keer? Petrus was eintlik gemaklik in hierdie toestand, nê? Hy wil Jesus by hom hê. Hy wil nie hê Jesus moet gekruisig word nie, want dan moet hy self begin veg. Dan moet hy begin leef, dan moet hy begin opofferings maak, en wat opofferings het hy nie gemaak nie op die ou einde, sy lewe opgeoffer. Maar so is ons baie keer ook.
Ons is in hierdie tussentoestand van geestelike swartgalligheid eintlik, omdat ons nie ons hele lewe wil gee nie. Ons wil net so 'n stukkie gee. En dan die tweede ding is, gelowiges is baie keer in hierdie tussentoestand, omdat ons nie die gesag van die skrif aanvaar nie. Weet julle, ons kyk na die Bybel, ons sien die Bybel as 'n mooi boek, maar ons wil nie daarvoor buig nie. Ons wil nie voor die Here se woord buig nie. Ons hou daarvan as dit eintlik so bietjie afgewater is en onduidelik is woordverkondiging. Kyk maar net, en dit sê die Bybel ook voorspel, nê, baie kerke wat nie suiwer woordverkondiging het nie. En mense hou daarvan. Mense vlug na daardie kerke toe, want dit is vir hulle gemaklik om daar te wees. Dit is gemaklik om te glo, weet jy, bid die bloed van Jesus oor alles af en jy gaan 'n virus wegbid. Dit is gemaklik om te sê, maar salf jou huis en al jou probleme gaan weggaan. Dit is gemaklik om te sê, maar as ons net genoeg gelowiges het en genoeg bid, dan gaan ons alles reg kry. Maar dit is nie altyd so gemaklik om te hoor, ons moet aan Jesus vashou nie. En maak die saak of ons lewe en of ons sterwe nie. Ons geluk is nog steeds in Christus. En ons moet ons lewens verander. Ons kan nie die blaam plaas op bose geeste in ons huis nie. Jy moet verander. Jy moet deur die werking van die Heilige Gees jou lewe verander. So mense soek hierdie afgewaterde theologie, hierdie onbybelse stellings, en hulle wil nie verander nie, want is gemaklik, soos wat Petrus gemaklik gevoel het, en dis hoekom ons baie keer in hierdie swartgalligheid beland, want ons wil nie verander nie. Maar die Here roep ons om te verander, hy wil ons leer om te verander. Nog 'n rede, en het sluit baie aan by hierdie vorige rede, is, mense wil nie leer en dogma hê nie. Mense vlug weg daarvan af teestaan. Hulle wil nie hoor wat leer en dogma sê nie, want weet jy, as jy presies weet wat die Bybel sê, dan verwag dit verandering. As jy 'n belydenis het, soos die Heidelbergs Katekismes, die Nederlands Geloofsbelydenis en Dordtse leerreëls, dan moet jy verander. Dan sê dit vir jou. Die fout lê by jou, dan kan die Heidelbergs Katekismes wat sê, maar jy is sondig, en jy moet die verlossing by Christus vind, en jy moet uit dankbaarheid vir hom leef. Maar mense wil dit nie hoor nie, en dit is hoekom ons baie keer in hartseer bly val, ook in moeilike tye. So wat is die oplossing? Ons het gehoor wat is die probleem, hoekom ons in hierdie probleem is, wat is die oplossing? Moet nie te vinnig sê, jy is nie blind nie. Dink 'n bietjie eerlik. En weet jy, ek met myself, keer op keer, daaraan herinner, en vra, sien ek dalk nie verkeerd nie? Is ek nie dalk blind nie? Moet ek nie dalk 'n oplossing vind nie? En jy kan in hierdie blindheid wees, en het dalk nie weet nie, so moet nie te vinnig sê, jy het al die antwoorde nie. Vra opreg vir die Here. Dit is die eerste ding. So as moet opreg kyk na, is ons blind of nie? En dan, moet nie te vinnig hopeloos voel nie. Want onthou die Here se disippels was ook in hierdie situasie. En as hulle in hierdie situasie was wat by Jesus was, hoeveel te meer kan ons die partykeer in hierdie situasie wees nie. Die Here werk verskillende maniere met elkeen van ons, so moet nie te vinnig hopeloos voel nie. Gaan na die Here se woord toe, lees die Bybel. En wees eerlik met die vraag wat Jesus jou vra, kan jy sien? Sien jy wie ek is? Sien jy wie Jesus is? Sien jy wie die Vader is? Sien jy wie die Heilige Gees is? Sien jy werklik? En weet jy wat die Here uit sy woord uit van jou verwag? Buig jy voor die Here se woord en sê, so sê die Here. Nie so sê ek nie, maar so sê die Here. Dan die derde ding, onderwerp jouself aan die Here se woord. Gaan aan sy woord toe, bestudeer dit in diepte. En begin by die Here se beloftes, wat hy aan jou maak. Maar gaan kyk daarna in diepte, en dan buig jy. En hy sal ook jou geestelike blindheid vir jou wegneem.
So tenslotte is jy dalk in hierdie tussentoestand? Indien wel, gaan opreg hierdie week na die Here se woord. Hou daan vas. Hou vas aan sy beloftes en verdiep jou in die Here en stel jou onder sy woord. En jy sal dan ook, hy sal jou dan ook genees deur die werking van die Heilige Gees van hierdie geestelike blindheid. Kom ek bid vir ons saam. Here, dankie dat ons hierdie tydjie saam kon spandeer. Gaan asseblief met elkeen van die mense in huiskarree, dat hulle in hierdie tyd sal vlug na u toe. En al raak ons moedeloos deur ons omstandighede, dat ons net kan besef, ons hoop is nie in hierdie lewe nie, maar is in die toekomstige lewe. En selfs in hierdie lewe vind ons vreugde in u, omdat ons 'n uitkyk het op die toekomstige lewe. Gaan asseblief met elkeen van die personeel by Huiskarree, dat hulle met alle geduld soos hulle nou doen, en met alle liefde soos het hulle ook nou doen, u mense sal hanteer en u liefde vir hulle ook sal wys. Gaan met elke inwoner, waar ons met verlange gevul kan word, dat ons ook ons vreugde in u sal vind in die eerste plek, maar help ons as die wil is, dat hierdie verlange ook vinnig weer opgeklaar sal word deur ons families en ons vriende wat by ons kan kom kuier. Maar help hulle soos hulle ook nou doen, Here, en u het 'n goeie gemeenskap daar gegee, dat hulle u liefde aan mekaar sal uitleef, en mekaar sal ondersteun, sal opbou, sal aanmoedig, en elke dag in u hulle rus en vrede sal vind. Ons bid dit om Jesus se naam. Amen. Julle baie dankie vir die geleentheid wat ek weer gehad het om met julle die Here se woord te deel. Baie sterkte vir elkeen van julle. Weet, ons almal mis julle. Julle families mis julle verskriklik en is bekommerd oor julle en dra saam met julle hierdie laste. Maar mag die Here ook gee dat ons vinnig weer by mekaar kan kom en mekaar kan opbou deur ons geloof. Want tussen doen ons dit op hierdie manier. En ons is dankbaar dat die Here ook hierdie manier vir ons gee om mekaar op te bou. Maar mag julle elke dag in die Here julle rus en vrede vind. Mooi dag vir elkeen.